Welkom by nog 'n klein groep video. In hierdie video's wil ons toerusting vir klein groep leiers gee wat vir hulle help om 'n beter program aan te bied en om 'n beter leier te wees. So, in vandag se sessie gaan ons praat oor 'n eenvoudige 7-deel program wat vir jou gaan help om 'n makliker en eenvoudiger selgroep aan te bied. Kom ek sê net eers, dis vir ons belangrik dat jy moet weet, dit maak nie saak wie jy is nie. As jy lief is vir die Here en jy kan lees, dan kan jy 'n klein groep lei. En my werk is om jou uit te daag en om jou toe te rus om 'n klein groep leier te word. So dalk kyk jy hierdie video en jy's reeds 'n klein groep leier, welkom. Dalk is jy 'n onderleier en jy wil vir die eerste keer 'n groep aanbied, dan is jy op die regte plek. Ek wil vir jou help hiermee. Nou ons het reeds in 'n vorige video gesels oor waarom dit so belangrik is om in 'n klein groep betrokke te wees. En ek dink wat ek en jy vir mekaar moet sê is op die pad vorentoe het ons meer en meer leiers nodig. En dis waar ek en jy inkom. So, hoe doen ek dit? Hoe hou ek 'n klein groep in 'n praktiese formaat? Hoe doen ons dit? Ek wil vir jou 'n eenvoudige program gee. Maar voordat ek met jou oor die program praat, kry jy lank jou pen en papier reg. Is daar natuurlike voorbereiding wat voor die tyd moet plaasvind. Voor die program moet daar sekere goed in plek wees. Eerstens, nooi jou gaste. Nooi jou mense. Jy het 'n lys van mense wat beplan om te kom. Stuur vir hulle sommer 'n privaat WhatsApp een vir een en sê vir hom: "Hi Werner, hi Rian, hi Gert. Ek wil graag hê jy moet vanaand kom. Ek sien uit om jou sewe te hê. Kom asseblief 15 minute vroeër, dan drink ons 'n lekker koppie koffie saam en kuier sommer 'n bietjie saam." En maak seker hulle weet waar dit is. Wat lekker is van WhatsApp is jy los 'n pin location en mense weet presies waar jy is. Niemand hoef te wonder en te raai nie. Maak seker dat hulle weet hoe laat dit is en dat hulle weet hoe laat jy min of meer gaan eindig. En dit is belangrik. Ons gaan nou meer daaroor praat, maar tyd is geweldig belangrik dat jy op tyd begin en op tyd klaarmaak. Maak seker jy is reg vir die mense. Die goue reël is 30 minute voor die tyd met die koppies koffie reg staan, die koekies moet uitgepak wees. Die huis moet lekker skoon wees, die sitkamer moet reg wees, waar ook al jy hou, dit moet gereed wees en vir die eerste mense om te kom. En maak seker jy is voorberei wat die materiaal betref. Dit is geweldig belangrik dat jy voorberei sal wees en jou uur of uur en 'n half sal insit om die materiaal voor te berei, veral as jy ons materiaal gebruik. Nou oké. Hou jou klein groep tussen 60 minute en 75 minute. 'n Uur en 'n uur en 15 minute is omtrent die regte tyd om 'n selgroep te hou, 'n klein groep te hou. As jy langer as dit doen, gaan jy oor tyd mense verloor, want mense is besig, hulle kan nie so lank tyd uitsit om daar te wees nie. Hulle is moeg, hulle is onder druk, so maak die beste van die tyd. Eindelik is dit beter as jy op minuut 55 vir die mense sê, ons sluit nou af met gebed en geef mense geleentheid om na die tyd te kyk. Oké, okay, soos jy reg, het jy jou pen reg, het jy jou papier reg, hier is die 7 dele van 'n eenvoudige program wat vir jou kan help om 'n beter klein groep te lei. Nommer 1, koffie en koekies. Dit doen jy voor die tyd. Maak seker 30 minute voor die tyd is jou koffie, koekies en alles reg. Hoe doen ons dit? Wel, dis eintlik 'n baie belangrike deel van ons menswees en sosiaal wees. As jy 'n koppie koffie in jou hand het, jy 'n koekie in jou hand, jy 'n koekie in jou mond en jy kou, dan is jy klaar meer op jou gemak, jy's klaar losser en dit moedig sosiale interaksie aan. Dis wat ons mense het wat saam kuier voor die tyd en dis hoekom ek wil hê jy moet 30 minute voor die tyd wees en mooi 'n ander paartjie om 20 minute voor die tyd te wees. Elke week dalk 'n ander paartjie om die mense saam met jou te ontvang wanneer die klokkie lui dat iemand darm by die res van die mense agterbly terwyl jy die deur gaan oopmaak. Kuier met die mense en gesels met hulle en maak seker daar's goeie en genoeg tyd daar om in die mense te belê wanneer dit kom by die fellowship. Nou okay, deel nommer 2 is die groet en verwelkoming. Dis waar almal nou inkom. Ons sit, maak seker dis op tyd. Dit moet as jy 7:00 begin, moet hierdie 7:00 begin. Almal moet sit en gereed wees. En dis maar net basiese sharing and caring. Maar hierdie is vir jou as leier die geleentheid om te weet wat gaan in jou mense se lewens aan. As hulle te min deel, dan weet jy daar's iets anders aan die gang. As hulle te veel deel, wel, dan het jy bang voor te bid om mee te werk. So maak notas of vra iemand in die groep om notas te maak sodat jy kan weet hoe jy later met hierdie mense kan, hoe jy hulle kan bedien en hoe jy vir hulle kan bid. En dit help vir jou soms om hulle beter te bedien. Dis deel nommer 2. Dit gaan jou so 10 minute vat, moenie dit te lank vat nie. Deel nommer 3, moet 'n mens versigtig wees want as jy al twee doen, deel 2 en 3, deel 3, dan kan dit te lank raak. Maar 'n icebreaker kan vir jou baie waardevol wees. 'n Icebreaker is net om die ys te breek. Mense kom in, hulle is vol van allerlei dinge in hulle kop en 'n icebreaker is net iets heeltemal losstaande. Dit kan 'n aktiwiteit wees wat jy in deelneem of so iets so eenvoudig soos 'n vraag van: "Hoorie, as ek jou nou R100 000 gee, waar gaan jy vakansie hou? Deel met ons in die groep." En dit laat die mense
mense se aandag sommer net heeltemal wegkom van al die probleme daar buitekant en net op 'n neutrale grond kom. En dit kan jou 10 minute vat. Nou onthou, nou het jy 20 minute spandeer dat die mense lekker gesels, allerhande goeders deel en dit is belangrik, want as jy die mense gekry dat almal ten minste iets gesê tot op daai punt, is hulle gereed vir die volgende. Hierdie goed doen ons nie sommer maar net omdat ons iets in 'n program wil hê nie. Ons maak hulle dat hulle oor hulle self kan praat. Ons maak hulle dat hulle 'n bietjie kan loswees en luister na ander mense en dit het hulle hart voorberei vir deel nommer 4. En dit is om te open met gebed. Moenie jou gebed te lank maak nie. Hou hierdie gedeelte 5 minute. Vra iemand om saam met jou te bid sodat daar 2 is wat bid, maar moenie jou stilte tyd nou hier inwerk en vir almal daar buite bid en vir die wêreld bid en vir al die arme siek honde daar buite kan nie. Hierdie is nou tyd wat jy bid vir die selgroep dat die Here die Heilige Gees ons harte sal voorberei vir hierdie studie wat ons nou gaan doen. Nou, ons gaan in 'n volgende video praat oor hoe om jou groep te leer om te bid. Dit gaan nie nou gebeur nie, maar dis 'n uitdaging want mense is bang om te bid en my deel van my en jou werk is om hulle op hulle gemak te kry, dat hulle daar kan bid en weet, dis 'n veilige spasie waar hulle kan bid. Want my ondervinding is, mense wat leer om te bid by jou selgroep, sal op ander plekke vir ander mense ook bid. Dit bring ons by deel nummer 5, en dit is doen die Bybelstudie. Nou, sit so 40 minute uit, tussen 30 en 40 minute, nie minder as 30 nie, nie meer as 40 minute nie, wat jy eintlik die Bybelstudie doen nie, deur die materiaalwerk. As jy ons materiaal gebruik, sal jy sien, dis baie gemaklik, en dit maak dit maklik om te fasiliteer, want dit is wat jy is. Jy is 'n fasiliteerder. Jy is nie veronderstel om nou te preek nie. Jy is veronderstel om die minste te praat. Jy is veronderstel om mense te kry om te praat. En dis belangrik. Laat almal lees. Moenie jy die boekie lees nie. Moenie jy die inhoud lees nie. Laat die ander mense dit lees. Al wat jy doen is jy sê, Gert, sal jy vir ons daai deel lees? Willem, sal jy vir ons daai deel lees? Sal jy vir ons daai teksvers lees? En maak seker almal kry deel om deel te neem. En dan by die gespreksvraag, moenie die antwoorde sommer net uitgee nie. Hou die antwoord terug, laat hulle eerste antwoord. In die begin gaan dit 'n bietjie ongemaklik wees want die mense gaan wag vir iemand anders. Almal is mos bang hulle gee die verkeerde antwoord, maar in die gespreksvraag laat hulle eerste. Wees geduldig en laat hulle praat, maar onthou ook om dit op die onderwerp te hou. So belangrik, moenie preek nie en moenie jy al die praatwerk doen nie. Laat die mense die meeste van die praatwerk doen. Dit bring ons by deel nommer 6 en dis gebedsversoeke. Dis goed om iemand aan te stel om die notas te maak en dit dalk te deel met jou na die tyd sodat jy weet, maar hier vra jy doelbewus en pertinent. Is daar enigiets waarvoor ons kan bid? Hou dit binne in die groep, moet dit nie dan ver buite vat nie. Hou dit om te sê, hoorie, waarvoor kan ek vir jou bid en vir jou direkte familie? Ons gaan nie nou bid vir ek weet nie, die reservebank se rentekoerse nie. Hier gaan ons nou bid vir mekaar. En ek dink wat belangrik is vir na die tyd ook, is om op te volg. As iemand iets gesê het en gevra het, hoorie, ek wil hiervoor bid, maak 'n nota dat jy werklik daarvoor bid en opvolg met 'n WhatsApp of selfs met 'n stemnota. Net vir hom te sê, wanneer ek het vir jou gebid oor hierdie saak, ek wil sommer net hoor hoe gaan dit met jou? Is jy okay? En dan sluit jy af met gebed. Okay, deel nommer 7 is na die tyd weer 15 minute vir koffie drink. Daar's niks lekkerder as om af te sluit met 'n koppie koffie nie. En jy gaan agterkom mense is dalk baie keer haastig, hulle moet dalk terugkom by die huis. Dis hoekom jy nie jou studie langer moet maak as 'n uur en 15 minute nie. As jy 7 uur begin het, 7:15 moet jy hulle staan met 'n koppie koffie in die hand en weer lekker kuier. En daar kan mense na die studie baie keer goed vra wat hulle nie gemaklik was om in die groep te vra nie. En dit gee 'n geleentheid net vir die ding om af te wen. Nou ja, dit is 'n eenvoudige program. Ek hoop dit maak vir jou sin. Ek sal graag van jou wil hoor. Laat onder in die comments van jou hoor en sê wat se raad het jy? Wat sou jy anders doen? Wat doen jy nou? En hoe het hierdie studie vir jou gehelp? Wag tot die volgende video. Sien jou daar.